aanhou en aanhou, net God prijs. Loof die Heere, dankie aan die aanbiddingsspan en musikante. Daar by die rekenaar en die klank, ons waardeer julle. Julle moet fokus en concentreer. Je weet, ons wys hiervoor met die hand. Jy het seker geweet, ons is een wonders en tekenskerk. Je weet, ons gee tekens en dan wonder die mense. Daar achter en die voor, wat doen ons? Prijs die Heere. Ach, en vir u wat hier is, dis so wonderlik, dis al vakantie, mense is al bietjie weg, maar ons is blij, u is hier, en ons geloof, ons gaan een wonderlike December ook hê. Kan u sê amen? Nou kan ek sê, my broeder en sister, daar is iets in die atmosfeer wereldwijd. Aan die een kant word die ongeregtigheid meer, die sonde word meer, die misdaad word meer, die korruptie word meer, maar aan die ander kant is daar een ding bezig om te gebeur. Gistermiddag kom ek by die televisie en ek skakel om aan en daar is een man, een groot blanke man. Ek het gedink nie, dis moontlik nie. Hy is in een boksgeveg in Amerika, hy is die wereldkampioen, en hulle wys net die highlight, en hy slaan toe die ander man uit, en hy kry weer al hierdie goed op sy, oor sy skouer en om sy lyf, hy is die wereldkampioen van daai unie, en daai instansie, en daai ene, en toe die persoon wat om het te onderhoud voer vir hom sê, sê vir ons, wat is die geheim? Toe sê, I want to thank the Lord Jesus Christ, my Savior, hallelujah, that he gave me the ability to win this fight. Wow, duisende mense in die plek. Daar is een atmosfeer. Mense kom al hoe sterk voor en toe om hulle geloof in Jesus te bely. Mense begin al hoe meer na God soek. Daar is een atmosfeer. Iets groot is aan die kom, kan hy sê amen. Ek hoor gelowiges oral praat in verskillende gemeentes, pastore, en selfs hier in ons gemeente is daar een verwagting vir die toekoms. Halleluja. Die toneel is reg vir een ingryping van die Here en vir een deurbraak van die Heilige Gees. Wil jy nie saam met my sê, ek is gereed nie vir herlewing. Ek is reg om te ontvang. Draai naar die persoon langs jou en sê, jy lyk soos een perd in een wegspringblok. Halleluja. Jy kan nie wacht nie, jy wil hierdie wedloop loop. Ek wil vanmorgen met u praat oor een woordgefundeerde Heilige Gees gegewe herlewing. Een herlewing wat die woord as fondasie het. Met ander woorde, nie wildfire nie, nie goed wat nie in lijn is met die skrif nie, een woordgefundeerde Heilige Gees gewerkte, nie een mensgemaakte herlewing nie. As u Bybel by u het, of u selfoon, of u tablet, dan gaan ons net een enkele vers lees uit Jesaja 57 vers 15. 57 vers 15. Want so sê die Hoë en Verhewene, wat in die ewigheid woon, supernatural, bonatuurlike God, heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en in die heilige plek. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? Kyk wat sê, ek woon in die hoogte en in die heilige plek. En by die verbryselde, die begene wat een gebroke hart het, en nederige van gees, die wat weet hoe afhankelijk is hulle van God, daar woon God, om te laat herlewe, herlewing te gee, die gees van die wat afhankelijk is, die nederig is, en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Herlewing. Herlewing beteken dit wat eens geleef het, maar nou dood is, leef weer. Dit wat eens geleef het, maar nou dood is, leef weer. Ware aanbidding gaan weer herleef.
Gebedslevens gaan weer herleef. Een liefde voor die woord gaan weer herleef. Die gaves, die bedieningen gaan weer herleef. Wonders en tekens gaan weer herleef. My eie pa het ek gesien bid vir my sissie, vir u wat het nie weet nie, sy is gebore met twee oogies wat oor mekaar kyk, en een skoppie wat so vierkantig was soos een skoenboks. Een driejarige ouderdom, toe kom my pa tot bekering toe sy 3 jaar oud was, en ek het gestaan en kyk hoe my pa sy hand op haar le, en ek het het al genoem hier in die gemeente, maar vir u wat het nie gehoor het nie, ek het gestaan en kyk, ek is een jong seun, en ek het die bene oor kraak in haar kop, en haar kop het reggetrek, en haar oor het reggetrek, en sy so normaal soos wat kon kom, vandag op 68-jarige ouderdom. Kan ek vir jou sê, daai dag van wonderwerke kom weer terug, wat ons voordat ons dokter toe gaan, eers vir my man, eers vir my vrou, eers vir my kinders sal bid, en God hulle gaan gezond maak, voordat ek by die dokter uitkom. En ek het niks teen dokters nie, ek dank God vir die werk, wat hulle doen. Herleving, nommer 1, is in die eerste plek, een vloei van die Heilige Gees, strome in en deur ons. Heilige Gees strome, nie net, ach ook het een wonderlijke aanraking in die dienst gehad, wow die Heer het my ontmoet nie, dit was so lekker na by God nie, daar was een ander atmosfeer nie, dis een vloei van strome van die Heilige Gees. Nou voor een rivier een stroom word, moet daar reen wees, een uitgiet, een uitstort, en die implikatie is hiervan, dat God gaan sy Gees uitstort in dienste. Ek over die sek het hier gestaan, en het 2 keer vir my gevoel, ek kap om, 2 keer vir my gevoel, ek val onder die kracht van die Heere. Die Heere se teenwoordigheid is hier, en ons moet God nie mis, wanneer hy in ons midde is nie. Een nieuwe vloei van intense liefde vir die Heilige Gees as 'n persoon. U weet, ons kan so makkelijk ons liefde focus op die tale en die gaves en die uitleg en die profesie en die wonderwerke en die goed, maar dit gaan een stroom van liefde word vir die persoon van die Heilige Gees, dat ons nie genoeg van sy teenwoordigheid en van sy heerlijkheid kan kry nie. Herlewing in die tweede plek is, dit wat gestagneer het of dormant was, sal weer funksioneer. Daar sit een man in die tempel, die Heer Jezus op, in die Sabbat op die tempel, die man het een verdorde hand, een hand wat verdroog het, een hand wat hy kon gebruik, maar wat nou dood is, en Jezus sê vir hom, steek uit daar die hand, en hy word onmiddellik gezond. Ek glo God gaan weer vir ons sê, staan op, kyk, praat, lê hande op, doen dit, en dit wat dood was, gaan weer lewend word. Ek glo, genesingswonders gaan God herstel deur gewone gelowiges. Gewone mense soos jy en ek, want ek is ook net 'n gewone gelowige. Herlewing is 'n besoek van die Here aan sy mense op aarde. Ek wil 'n belangrike ding sê. 2000 jaar gelede het God in Jezus op die aarde kom loop vir 33 jaar. God gaan weer op die aarde kom stap deur die Heilige Gees. My broeder en suster, ons gaan God beleef by ons werk, by ons huise, by ons skole, in ons dienste, soos nog nooit van tevore nie. Daar is 'n roering van die Here buitengewoon in die wêreld. Iets wat alleen deur God bewerkstellig kan word. Herlewing is 'n ervaring met God wat alles verander. Ervaring met God wat alles verander, jou gesin, jou, die sosio-ekonomiese omstandighede, die politiek, die morele standaarde. En ek glo, u sal saam met my stem, as ek sê, as my president van my land, soos wat ons nou hoor, amper in 'n staat van beskuldiging is, ons het verandering nodig in Suid-Afrika en in die wêreld. As 'n leier nie vertrou kan word met geld nie. Dis waarom my vrou se beleid was, vandat ons in hierdie dag in die gemeente gekom het, moenie vir ons geld gee nie. As geld vir die kerk bedoel is, daar's 'n tesourier, daar's 'n kerksekretaresse, en daar sit Sari. Na 32 jaar, ek en my vrou werk nie met geld nie. Leiers, wat hulle misgryp en vergryp aan anders geld,
Ons het verandering nodig in hierdie land. Herleving is een blijvende bewustzijn van die teenwoordigheid van die Here. Nie net hier op een sondagochtend nie, maar as ek maandagochtend wakker word, dan die eerste woorde is, Good morning, Heavenly Father, Lord Jesus, Holy Spirit. En dan, morgen my duifie. Al staan haar hare soos een punks in die oomblik, jy weet. Halleluja. Dan, sy Heer is eerste. Die Heer is eerste. Een blijvende teenwoordigheid. Ja, waar selfs die natuur reageer, waar selfs die boerderij, soos wat ons gesien het, in baie van hierdie situaties, wanneer herleving kom, dan kom Godse seën ook op die land, dan gebeur het soos in die dae van Elia, die reën kom, en daar is weer groot oeste, en God seën die land ook op boerderij gebied. Kan ek vanmorgen sê, herleving is nie vir die wereld daar buiten nie, herleving is nie vir sondaars nie, herleving is vir die kinders van die Here, is vir die lichaam van die Here, is vir die lichaam van Christus, halleluja, dis waarvoor herleving is. Nie net vir sekere individue nie, nie net vir groot name nie, nie net vir sekere dominasies nie, denominasies nie, is vir Aquila, is vir jou en vir my, die teenwoordigheid van die Here. Sê ek is gereed vir herlewing, sê ek is gereed vir herlewing. Daar is vier redes, waarom ons nie herlewing ervaar nie. Vier redes waarom ons nie herlewing ervaar nie. Nommer 1, die lichaam word nie onderskei nie. In 1 Korintiërs 11 vers 29 sê Paulus, hy sê, omdat julle die lichaam nie onderskei nie, daarom is daar onder julle aantal wat swak is, wat siek is, wat slaap, wat ontslaap het. Met ander woorde, mense wat geleef het, maar wat nou dood is, maar hulle is nog hier, hulle is nog deel van die gemeente, hulle sit vanmorgen by die huis, hulle plekje is leeg, maar hulle is dood. Geestelik. En dit wat dood was, moet weer herleef. Hy sê, daarom wacht vir mekaar. Ander woorde, wacht op God vir mekaar, bid vir mekaar, dat hulle wat ver is, hulle wat teruggeval het, hulle wat verkoud is, dat hulle sal terugkom na die Here toe. Maar in Efesiërs 4:11, ons onderskei nie die lichaam nie. Ek is hier om vanmorgen vir te sê, dis een hartseer saak in my eie kerk, die AGS, word net twee titels erken, die van pastoor en van dokter. Maar in Aquila gemeente, ek is een rebel vir Jesus. Hier glo ek aan die vijfvoudige bedieninge. Apostels, profete, herders, leraars en evangeliste. Dis wat Efesiërs 4 vers 11 sê. En kan ek vanmorgen vir u sê, Efesiërs 2:20 sê, dat die kerk word gebou op die fundament van apostels en profete. Ons moet die bedieninge erken, ons moet God vertrou, dat die apostoliese salving, die profetiese salving, sal vloei in ons dienste, en ons moet nie bang wees daarvoor nie, want daarop word die ware kerk gebou. Dit verander jou huis, dit verander jou leven, dit verander jou verhouding met die Here. Jesus is die hoeksteen. Hy sê dit, ek het gegee vijfvoudige bedieninge, God het gegee en Jesus self is die hoeksteen. Nog een rede waarom ons nie herlewing ervaar nie, ons kompromiteer die waarheid vir geld, erkenning en invloed. Daar is een ding wat Paulus skryf in 2 Korintiërs 2:17 en hy sê daar is mense wat die wat preek, wat geroepen is en hulle doen het vir geld. Hulle doen het vir erkenning. Hulle name moet in groot blinklichte geroep word en gesê word. En hulle doen het vir invloed. Hy sê maar ek verkondig die evangelie uit opregtheid. My kerkraad het my hierdie jare vraag gevra, en hier sit van hulle hier, pastoor, sal jy vir die Here aanhou werk sonder geld? Toe sê ek ja. Want God was my hele bediening, my bron.
God was ons, ons hele bediening, ons bron. Hulle het goed vandag my gesorg, goed na my en my vrou gekyk, en ek sarieer hulle, en ek sê dit in die openbaar, maar kan ek vanmorgen sê, God moet ons bron bly, en wat ons doen, doen ons vir die Here, sodat hy verheerlik word. Ons gaan kompromie aan, pastoor, ek sal my tiende bydra verhoog, maar praat net bietjie minder in die kerk in tale. Broer, hou jou geld. Pastoor, ek gaan een groter bydra lewer, maar julle moet nie so opgewonde raak in die kerk nie. Moet nie oor bevryding praat vir gelowiges nie. Sê eerder bevryding is vir die sondaars. Broer, hou jou tiende en jou offergawes. Pastoor, moet nie sonde by die naam noem nie. Pastoor, moet nie praat oor die liefde vir ander rasse nie. Dan raak ek 'n bietjie ongemaklik. Ek sal 1 miljoen rand gee as jy net nie daaroor praat nie. My broer en suster, ek is jammer. Ek kan net sê wat hierdie boek sê. Ek kan net preek wat Jesus sê. Loof sy wonderlike en heilige naam. Daar's 'n storie in die Bybel. Hoor hierdie storie. Jy moet nie nou dit mis nie. Moet nie laat jou aandag weggetrek word nie. Hoor hierdie storie. Kyk vir my, kyk vir my, kyk vir my. Dis 'n aantreklike man wat hier voor staan. Halleluja. Een man en sy vrou kom by 'n stad. In die Bybel. Jy kan dit in Rigters 19 gaan lees. En hulle slaap op die stadsplein en daar kom 'n ou man verby en hy sê, wat maak julle hier? Kom bly in my huis. En hulle was kaars in die huis. Sa klop aan die deur. Toes daar 'n klomp mans en hulle sê, bring daai man uit, ons wil met hom seks hê. Bring daai man uit, homoseksueel is, ons wil met hom seks hê. En daai man sê, nee, dis verkeerd. Hy sê, hier is my vrou, vat haar. Hy met haar seks. En die Bybel sê, heel nag het hulle haar vernuweer, die manne van die stad, en sy die volgende môre gesterwe. En toe gaan hy, en hy is die held. Hy is die held, wow, hy sny haar in 12 stukke, en hulle stuur haar deur die hele Israel, en allemaal trek uit in oorlog, en hulle kom wis al die manne van hy stad uit, en hulle verbrand hy stad. Hy lyk soos die held. Een leier, wat niks omgee vir die bruid nie, niks omgee vir die kerk, vir die vrou nie, hy sal haar verkrag laat word. Hy sal haar dood laat maak. Maar sy eie eer, sy eie posisie is belangriker. God help ons. Ouderlinge wat hier sit, oud-ouderlinge, ouderlinge op rade, finanskomitee lede, julle wat in 'n leierskapposisie is, hoor die woord van die Here. Jou posisie is nie belangriker as die mense wat jy dien nie. En broeders, jy is man van jou huis. Moenie dat jou vrou verkrag word deur ander mense nie. Emosioneel, vokaal, ons kan nie kompromie aangaan nie. Jy moet 'n leier wees. Jy moet sê, my vrou is veilig en jy raak ook nie aan my nie. In die naam van die Here, die straf, die skrik van God sal op jy val as jy aan my raak. Kom ons kom word leiers, broers. Beskerm jou vrou. Beskerm jou kinders. Wees 'n man vir die Here. Ons het nie herlewing nie, want ons verwerp die bonatuurlike werking van die Heilige Gees. En ons doen dit baie keer in die naam van orde. Ons sê, ag, ons is mense sensitief. Nou, ons is Heilige Gees sensitief. Ons is mense vriendelik, maar ons doen wat die Heilige Gees sê. We do not tolerate the Holy Spirit, but we celebrate the Holy Spirit. Halleluja.
Ons aanvaar hom nie maar net, ach, ons is nou een Pinksterkerk, maar hy moet daar achter in die hoekie bly, hy moet nou nie te bezig wees in die dienst nie, nee, nee, we celebrate the Holy Spirit, hy moet ons kom verander, hy's van ons wat vanmorgen hier sit, ons is bekommerd oor ons kinders, ons is bekommerd oor ons kleinkinders, want hulle gaan nie kerk toe nie, hulle dien nie die Here nie, hulle huwelik is in die moeilikheid, maar die Heilige Geest moet is in die hoekie bly, nee, hy is die een wat die wonderwerk doen. Hy is terwyl jy hier sit, kan hy jou kindse leven verander daar waar hy op sy is vanmôre. Sy huwelik red en omkeer, dis die Heilige Gees. Sy naam moet geheilig word, sy wil moet geskied, sy heerskappy moet beleef word. Jy sien die Heilige Gees is die sandmajoor. Hy gee die pas aan, God is een God van orde, sê 1 Korintiërs 14. Hy is een God van vrede, jy staan in die rechte verhouding met hom, en ek kan onthou toe ek in die weermag was, as die generaal gepraat het, dan sê jy, yes sir, ja meneer, hy gee die pas aan, generaal, sesant, kopperaal, ek staan op handig, ek dien meld aan verdiens, kan ek vanmorgen sê, as die kerk God wil beleef en ervaar, as jy die guns van die Heer in jou leven wil hê, sê ja, generaal, ja, sesant majoor, ek gaan vir u lewe, ek gaan u doen, jy sien die Heilige Gees as ons pastoor, die Pieter Kleins moet nie, hallo, na 32 jaar, vertel ek jy nou die waarheid, ek is nie die pastoor nie, die Heilige Gees is. En weet jy wat, op die Heilige Gees rus die mantel van die Vader en die Seun. Hulle het hom gestuur. Daar is een mantel op hierdie pastoor, en as jy respect het vir die pastoor, sy mantel, dan jy toegang tot alles wat in die mantel is. Halleluja, kan jy sê amen? Alles wat in die mantel is, op mans wat hier sit, wat getrouwd is, jy het een mantel op jou, die mantel van pa, van man. As vrouwens hulle mans respecteer, het jy toegang tot alles wat in jou manse mantel is. Amen, sister, ja, baie dankie. Amen. Nog een rede waarom ons nie herlewing ervaar nie, ons is kritisch baie keer oor herlewings. Op Pinksterdag in Handelinge 2:13, hulle gesê, hierdie mense is dronk. Hulle is dronk. Hulle is gesuip. Hulle is onder die prop. Hulle is tussen die bottel en die label. En dan baie keer praat ons teen herlewings. Daar was by van hierdie herlewings soveel vreugde, dat mense vir ure gelê en lag het onder die krag van die Here. Daar was dienste waar goud geval het en op mense se hande gekom het, dat hulle dit kon sien. Ek het 'n kollega gehad, hy was in 'n diens gewees, waar olie uit die lug uit geval het in Amerika. Sy hande het geblink van die olie van die Heilige Gees, talle en talle mense sin. En dan praat baie keer ons daarteen, man, hierdie is mens gemaakt, dis die duivel hierdie. Kom ek vanmorgen vir jou sê, kom ons sê vir die Here, Here, gee alles wat u vir my wil gee, ek wil alles hê wat God oor my droom. Ek weet van 'n vrou wat stikkend was, stikkend, flenters, verniel deur mans oor die jare, en sy val onder die krag van die Here in die diens, en sy begin te lag, en na uur toe staan sy daar op, toe sy innerlik genees deur die Heilige Gees, nie een oomblikse berading nie, volmaak herstel en opgerig deur die krag van die Here. Daar is 'n jong man in die bediening, hy lê in die ou kerk, lê hy onder die bank, en hy blær soos 'n skaap, die gees van die Here is in hy plek, en hy lê en blær, me, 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 ek sê, o Here, laat die diens toch net afsluit, dit gaat nou, hier is iets fout, toe raak ek self kritisch, Here, wat is hier bezig om te gebeur, me, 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 ek sê, ach Here, stop het toch net, maar toe begin die Here werk, jy sien, God is die sesant majoor, hy is die pastoor van die gemeente, en na die diens, toe praat ons met die jongman en sê vir ons wat het gebeur, hy sê die Heer, kom in my terwyl ek daar lê, en die Here sê ek is jou herder, en jy is 'n skapie, maar ek roep jou vandag vir die bediening, hy sê en al wat ek kan sê, ek wil vir die Here sê, ja Heer, ek gaan, ja Heer, ek gaan, hy sê al wat ek uitkry is, me, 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 ek wil vanmorgen vir jou sê, hy is in die bediening en hy is 'n groot sukses, God het hom geroep in so'n diens,
verstaan het nie. Maar ek hoef het ook nie verstaan nie. Want hy is in beheer. Hy is God. Jy sien, daar is twee uitstaande kenmerke. Wat mense openbaar wat die gees van erlewing in hulle dra. Daar is twee kenmerke, uitstaande kenmerke wat mense openbaar wat die gees van erlewing in hulle dra. Nommer 1, 'n passie en 'n liefde vir God en sy huis. 'N passie en 'n liefde vir God en sy huis. 2 Korintiërs 5:14 sê, die liefde van Christus dring my. Ek kan nie wegbly nie. Ek kan nie wag vir kerktyd nie. Ongeveer 7 jaar gelede kom hier 'n man en hy hou dienste in Kempton Park. Daar waar die lieg en die bedrieg kommissie plaasgevind het. Nee, ek bedoel die waarheid en die voorsiening kommissie. Daai groot plek, daar's duisende mense. Ek het gehoor van hierdie ou en ek besluit ek gaan. My eerste ervaring was, toe ek daar kom, ek kan nie in die parkeerterrein in kom nie, daar's te veel mense. Jy beweeg teen 'n slakkepas om in te kom. Uiteindelik is ons binne. Toe ek uit my kar uitklim, toe sien ek hier staan toue mense en ek kan nie verstaan nie. Hoekom gaan die mense in die kerke nie? Hulle probeer die mense inkry. Die mense staan toue by die kerk in te gaan. Here, sal U dit nie weer doen nie, asseblief. Sal U dit nie weer doen nie? God werk in daai diens so ek staan daar. Tussen duisende mense. Hoor my. Hoor my. Ek sê, Here, hierdie goed wat hier gebeur is vir my baie vreemd. Party mense lag, party huil, party skud onder die krag van die Here. Ander lê en ruk, ander spring op en af, ander huil, hulle asof hulle 'n damwal het wat gebreek het in hulle lewe. Here, ek verstaan nie wat hier aangaan nie. Ek sê, Here, as hierdie van die Here is, as hierdie van die Here is, hierdie pastoor van Amerika ken nie vir Pieter Kleinsmid, hy het hom nog nooit ontmoet nie. Sê, hy moet tussen al die mense, moet hy my uitroep. Vir my sê, kom ek wil vir jou bid. Moet nie God challenge nie hoor. Hy kyk so, op die galerije. Hy sê niks, hy kyk het so, kyk het so. Sê die man wat daar staan, nou weet nou, allemaal wil gebed, jy wil so graag, die ou moet vir jou bid, die ouens voor my, langs my, achter my, allemaal staan op, hy sê, jy wat bly sit, ek praat met jou, dan vlieg aan ander ou weer op, jy weet, hy sê, jy, sê, kom hier so, roep my uit tussen al die mense, en toe ek so afgestap kom, toe sê, God raak jou aan, ach, ek kan nie vir jou sê hoe ver het ek geskuif oor die vloer nie, daar was nie 'n catcher nie, God het ook nie 'n catcher nodig as jy wil val nie, jy kom ook iets oor as jy val nie, maar ek wil vir jou sê, ek weet een ding, daai dag dinge begin draai in my lewe, in die naam van die Here, 'n passie vir sy, ek het gesien, mense kan nie wag nie, hulle kan nie wag om in die kerk te kom nie, hulle wil by die Here wees, hulle wil God ervaar. Johannes 2:17 sê, die ywer vir U huis het my verteer. Romeine 5 sê, die liefde van God is in my hart uitgestort deur die Heilige Gees. Jy kan nie genoeg van gebed kry nie. Oor is so lekker om te bid. So lekker om te bid. Daar op Bybelskool sit ek by my ouma en oupa en my oom, ek bly by hulle in die huis, terwyl ek teologiese college toe gaan elke môre. Daar is die plek om te bid nie, ek slaap saam met my oom in die kamer, dan gesit ek in die badkamer met my rug teen die bad, dan bid ek, sê Here, dan moet iets gebeur in my bediening, dan moet iets gebeur in my lewe, dan moet iets gebeur in my hart, dit moet weer terugkom. Daai vuur vir gebed, daai liefde vir gebed, vir die woord, moet terugkom in ons harte. 'N liefde vir God, waar niks moeite is nie. 'N liefde vir God, waar ek nie oor goed kla nie. Dis vir my 'n voorreg om vir die Here iets te doen. Ek kan nie wag om by die kerk te doen nie. Ek wil by bediening betrokke raak. Pastoor, waar kan ek staan? Waar kan ek hande oplê? Waar kan ek iets uitgee? Waar moet ek offerhande opneem? Moet ek 'n stoel reg sit? Moet ek vir jou water bring? Niks is 'n moeite nie. Dis net lekker om vir die Here iets te doen. Passie vir God. Passie vir God.
En weet je, als die liefde in jouw hart is, hoeft niemand jou op te checken. Niemand hoeft jou op te checken. Hoe je met geld werkt, hoe je met jouw vrouw werkt, hoe je met jouw man werkt, hoe je met jouw tijd omgaat, jouw gezindheid niet. Niemand hoeft jou op te checken. En dat is een liefde voor God, wat jou drinkt. En hierdie liefde is van zo'n aard, hierdie liefde waarvan ik praat, jy het niks bokant God lief nie. Nie die boonatuurlijke nie, nie die kracht van God nie, nie geld nie, nie jou vrou nie, nie jou man nie, nie jou kinders nie. God is jou eerste liefde. Is ongelooflike liefde. Ongelooflike liefde. En dis een liefde wat die volgende sê, nou vat ek baie aan die nerf van mense. Dis een liefde wat sê, al gee God my niks, al antwoord hy my nie een enkele gebed nie, al seën hy my glad nie, ek sal hom nog lief hê en dien. As jy daar kom, dan is jy reg van herlewing. Here, vergewe my, dat ek oor die jare baie goed bokant u geplaas het. Here, ek wil my hand opsteek vanmorgen, sê ek het u lief, met my hele hart. Here, ek soek my passie terug. Ek wil meer van u hê. Ek het u meer nodig as ooit. Dan het tweede kenmerk van mense wat die geest van herlewing in hulle dra, is heiligheid. Heiligheid. Hier in 1 Tessalonisense 4, 3 en 8 sê, hy sê, weerhou julle van hoererij, want heiligmaking, julle heiligmaking, is die wil van God. Een ding wat ongelooflik toeneem, omdat die media so'n rol speel is. Jy neem een meisje uit vanavond restaurant toe of fliek toe, en dan kom jy terug en dan klim jy in die bed samen daar. En allemaal doen dit. Ons het gevind selfs in die kerk, jonk en oud. Ons slaap rond buiten kan die huwelik. En God sê, die hoererij moet julle van al weg bly. En hy sê, die heiligheid is die wil van God. Saambly het normaal geraak. Ek sê dit in groot liefde. Maar wat ons nie besef nie, die Bybel sê, jy word een gees met die persoon. En dan slaap ons weer saam met die ander en dan is daar soul ties. En ons verstaan nie hoekom goed verkeerd loop nie, want ek is geestelik verbind aan die persoon saam wie geslaap het. God sê vanmorgen, die heiligmaking moet terugklom. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van harte en suiwer van hart is. Heiligheid moet terugkom in ons lewe, in ons taal, in ons huwelik, in ons besigheid. Daar is kerke vanmorgen waar hulle drugs verkoop in die ingangsportaal. Waar die pastoor op TV verskyn met een sigaar. Waar hy op die kansel kom staan onder die invloed van drank. Ek sê heiligheid moet terugkeer in die kerk. Want jy sien, daar is een geweldige verbintenis tussen heiligheid en herlewing. Here, ek wil heilig lewe, ek gaan klaarmaak. Daar is drie bewyse van herlewing. Die woord groei en bloei, en die wynstok bloei, die woord groei en die wynstok bloei. Het is interessant dat hier in Hosea 14 vers 6 tot 8 praat hy van die koring en die wyn. Dit is baie interessant. Koring is een type van die woord en die wynstok is natuurlijk een type van die Heilige Gees. Ek kan het gelees in die Bybel sê, wanneer herlewing kom, dan neem die woord toe. En die Heilige Gees begin vloei in werk soos nog nooit van tevore nie. Ons word verkoek, ons word herstel, ons word heel gemaakt. God laat ons leef, halleluja. Hierdie wynstok hou groot belofte in. Hierdie woord bloei beteken ook preserve, om te beskerm of in te lê om jou te bou. Ons het die Heilige Gees nodig. Ons het die Heilige Gees nodig. Hier in Genesis 45:27
kom die waans van Egypte af aan bij Jacob. Josef het die waans gestuur om sy pa, Jacob en die vrouwens en die kinders en allemaal te gaan haal en hulle terug te brengen Egypte toe, want daar is hongersnood. En die Bijbel sê toe hulle vir Jacob sê, Josef leef, word hy flauw, kap hy om. En toen sê hulle weer vir hom, hulle sê, papa, terwijl ons probeer om jou bij te krijgen, kijk hier is die waans wat hij gestuur het. En die Bijbel sê, toe hy die waans sien, toe herleef sy gees. Dis herleving. Jy sien, toe hulle oomblik die woord hoor, die woord Josef sy pa met Egypte te kom, en hy sien die tekens, toe herleef sy gees. God moet vir ons wonders en tekens doen, dat mense nie sal twyfel aan die realiteit van God nie. Mense moet kom ook, omdat hulle die Here gesien het. Die woord groei en bloei. Hier in Handelinge 6 en 7 en Handelinge 4 31, hulle is vervul met die Heilige Gees, weer een keer. Handelinge 6 7, die woord het toegeneem. Selfs priesters het tot bekering gekom. Ander woorde, dominees, pastore, prijs God dat hulle ook tot bekering kan kom. Halleluja. So bid maar vir my, hoor. Plek is geskut, mag het so wees. Nog een bewijs van herleving is een siele oes. Joel 2:32 sê, die laatste dag sê God, gaan ek my gees uitstort, en elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Handelinge 2:41 en 47, 3000 mense is gered, en toe weer 5000 mense, een geweldige siele oes. Ware bekerings, waar levens waarachtig verander, en mense verlos word dier die bloed van Jezus, en gewederbaar word dier die Heilige Gees, is weer nodig in die kerk. Die altaar moet weer vol siele wees. Mense moet uit hardloop vir genade, sê Here, red ons. Herleving. Hoekom? Elke siel is belangrijk. En ons moet weer een passie kry vir siele, vir familie. Daai ongeredde familie, daai ongeredde bure, daai ongeredde vriende, daai ongeredde collega's, daai petroljochie, daai kassiere, daai karwag, daai kelner in die restaurant, daai sekretaresse, daai dokter, daai onderwijzer, daai rechter, daai minister, hulle is vir God elkeen belangrijk. Wie hy ook al is, en hulle kan kom net soos hulle is. Een mens vang eers een vis, dan maak jy hom skoon. Een vis swem nie voorbij, dan staan jy op die wal met een mes, en dan begin jy so lang skibbe afkrap, nie, jy het hom nog nie gevang nie. Pastoor, hulle moet eers ophou met hulle nonsens, met hulle hoerery, en hulle leuns, en met hulle gesuipery, want hulle is gedurig dronk, en hulle gevloek, en hulle gebruik Saterdag aan de allemaal draks. Hulle moet eers daarvan ontslaan raak, dan kan hulle kom nie, hulle kan kom net soos hulle is. God het sondaars lief. Hier sal hulle skoon gemaakt word, en rein word dier die kracht van die Heer. En laastens, die derde bewijs van herleving is vuur. Vuur. Handelinge 2:3, hulle is gedoop met die Heilige Gees, en vuur tonge het op hulle kom sit. Matteus 3:11, hulle is gedoop, hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Romeine 12:11 sê, wees vurig van gees. Pastoor, dis nie my natuur nie, ek kan nie vurig wees in my aanbidding nie. Pastoor, ek raak nie so opgewonde nie. Gee hy persoon miljoen rand, dan sien jy hoe spring hy op af, dan is hy skielik vurig. Hey, dis 'n leen van die duivel, hoor, dat jy nie vurig van gees is nie. Sê vir hy persoon, jy die let lotto gewen van 60 miljoen, dan hardloop in die straat af en hy skreeuw vir allemaal lekker het gewen. Vuur, vurige dienste, vurige gebedstye, vurige bijeenkomste. Kan ek vir u sê, ek hou nie van koue koffie nie. My vrou maak hom so warm, as jy die teelepel in sê, dan kom dit een stukkie van die teel uit, die rest het weggesmelt. Hy moet warm wees, en ek drink ook om met 'n blik keel. Ek hou ook nie van koue kos nie, kos moet warm wees. Ek hou ook nie van 'n koue vrou nie. Ach, toe my nou nie so heilig lyk nie, man, kom aan. Broers, rechtig. En ek hou nie van koue kerke nie, en koue dienste nie, en koue aanbidding, en koue gebede, en koue prediking nie. Ek soek God se vuur. Die saam met my sê vuur nie. Sê bietjie weer vuur.
vuur. Sê vir die persoon langs jou, jy moet aan die brand wees. Ons het herlewing nodig vanaf Fiji aan die ooskus tot by Hawaii aan die weskus. Ons het van die Noordpool tot die Suidpool herlewing nodig, van Kaapstad tot by Kairo. En ek is vanmôre hier om te sê, Suid-Afrika gaan herlewing hê. Suid-Afrika gaan herlewing hê. Herlewing is God se prerogatief, maar is ook sy antwoord op gebed. Dis ook sy antwoord op gebed. Dis God se prerogatief, maar is ook sy antwoord op gebed. In 1 Koning 17:22, die vrou, die Sunamitiese vrou se seentjie is dood. Sy laat Elia roep en die Bybel sê hy het die Here aangeroep en die Here het daai kind laat herleef. Halleluja. Wil ons herlewing hê? Vra vir die Here. Here, laat ek, my familie, my gemeente, my kerk, ons land herleef. Vra dit vir die Here gereeld in jou lewe. Psalm 85:7, laaste teksvers, sal u ons nie weer lewend maak sodat ons in u bly kan wees nie. Sodat u volk in u bly kan wees. Weet jy wat, ons het ons vreugde verloor. Ons is geworried oor die toekoms. Daar's sonde in ons lewe baie keer. Daar's dinge verkeerd in ons lewe, ongeloof, twyfel, vrees, negativiteit. Al hierdie goede te invloed op ons en het ons vreugde verloor. Ons het ons blydskap verloor. Die kinders van die Here moet borrel. Die kinders van die Here moet borrel. Die kinders van die Here moet borrel. Here, gee ons weer die blydskap terug. Hoe? Laat ons herleef. Laat ons herleef, Here, in die naam van die Here. Here, dankie vir die belofte. Van Joël 2, in die laaste dag, sê God, gaan ek my gees uitstort op alle vlees. Wil u nie saam met my staan nie? Dankie Here, kom ons staan voor die Here. U het nou lank gesit. Dankie Here dat u u werk laat herleef in die laaste dag. Dankie Here dat u 'n nuwe standaard bring in die kerk, 'n nuwe orde, morele standaarde, Here, gaan gelig word. Here, ons gaan God soek. Here, ons gaan versigtig wees na wat ons kyk en lees en plekke wat ons besoek in die naam van die Here. Waarna ons luister in gesprekke wat ons het. Here, laat ons herleef vanmôre. Laat ons herleef vanmôre. In die naam van die Here, in die naam van die Here, laat u werk herleef terwyl ons op u wag. Daal nou, o Heer, in genade neer. Ons seën ons ook van die hunger for a living God. I'm a hunger grief for a living God. Kom, ons gaan dit saam sing. Maar ek wil jy net 'n paar oomblikke hande saam met my opsteek en sê, Here, dankie. Here, ek het vanmôre die woord gehoor. Hierdie woord het diep gesny. Hierdie woord, Here, praat met my. Ek sal my lewe moet opcheck. Ek sal moet seker maak, ek lewe in reinheid en in heiligheid voor God. Here, ek sal moet nuwe standaarde kry in my gesin, in my huwelik. Here, daar is soveel goed wat ons sien en hoor, musiek en televisieprogramme en rolprente. Here, bewaar ons, hou ons heilig, help ons om heilig te lewe, Here, in die naam van die Here, seën huwelike, Here, man en vrou, Here, met herlewing, met God se vuur in huwelike opnuut vanmôre, 'n nuwe passie tussen man en vrou, in die naam van Jesus. In die naam van die Here, in die naam van die Here. Thank you Jesus. We worship you. We pray. We worship you.